Pasala is nou in die noordwesse Potchefstroom by die huis van die eerste president van die Oud-Transvaal, Martinus Wessel Pretorius. Tracy het gehoor hier stories oor bygelowe en boererade, maar voor sy daarby kon kom, is sy in die werk gesteek. Wat vir my nogal hier uitstaan is dat die oond binne is. Was daai tyd se oonde nie altyd buite nie? Ja, daar was. In die somer het hulle meer die buitebak oonde gebruik, maar vir 'n huis soos die presidentieshuis, was die bak oond binne in die huis gewees wat eintlik as 'n luukse gesien gewees het. Memes wou vir Tracy laat voel hoe dit was om in die 1800s, die tyd toe die president hier gewoon het, brood en botter te maak. Mims, hoe lang vat het om botter te maak? Dit vat nogal 'n redelike tydjie, so jy beter karring dat ons kan botter hê. Vir broodbak in daardie jare moes vuur aangesteek word. Room is van melk afgeskep om botter in 'n karringbottel te maak. Dit word gekarring totdat die soliede dele van die melk skei. 'N Lang proses, maar Tracy het 'n ander plan gehad. Ek is klaar! Joe! Soos jy vinnig botter gemaak het, het ek ook 'n bietjie gekil en toe het ek vinnig gou-gou vir 'n potbroodjie gebak. Dit lyk verskriklik lekker en ek het lank laas 'n tuisgebakte brood gehad. Maar mens voordat ek lekker eet, het die vrouens daai tyd dalk enige boererate of bygelowe in die kombuis gehad. Ja, nee, daar was baie gewees, maar een van die mooiste was as hulle so binne bakoond gehad het, het hulle gewoonlik 'n parfuumbotteltjie of 'n baie mooi botteltjie ingepluister aan die sykant van die oond en dit het beteken dat hulle sou vrugbaar wees en goeie kos sou maak vir hulle familie. Die huis, vandag 'n museum en nasionale monument, se argitektuur en uitleg is bewys dat die Kaapse styl behou is na die groot trek. Sowel slaapkamers as kombuis loop eie aan die tyd direk in die eetkamer in. Ag, Tracy, is daar nie net 'n bietjie konfyt hier by nie? Johan, waar het jy vandaan gekom? Ek is maar mooi hier, so jy weet. Johan, ek het gesien in die kombuis is die vloer van beesmis gemaak en die res van die huis is houtvloere. Hoekom is dit? Vir 'n baie goeie praktiese rede. Kyk, in die kombuis maak jy met 'n oop vuur kos. So as jy houtvloer daai in 'n koeltjie val op die vloer, dan brand die huis af. So dis hoekom die res van die huis houtvloer het en die kombuis het 'n misvloer. Die meeste van president Pretoria se besittings is tydens die Tweede Anglo-Boereoorlog vernietig. Maar daar is groot sorg geneem om die museum met items toe te rus uit die tyd toe hy hier gewoon het. Nou ja, het ons van die boererate. Dit was maar meestal maar jou kruiemedisyne goeder het self ook baie hulle kruie geplant. Die populairste van die lot was hierdie gewees, kastrolie. Nou daar's geglo elke Vrydag aand dan moet die kinders nou kastrolie kry want dit is goed vir die gesondheid. Want dit was so populêr gewees dat baie van die smouse as jy oor 'n sekere hoeveelheid geld gekoop het, hulle vir jou gratis bottel kastrolie gegee het. Daar een gaan ek nie sommer aanpak nie. Johan, ek het ook gehoor aartappels is vir baie goed gebruik. Aartappels is vir baie goeders gebruik, maar as jy byvoorbeeld reumatiek of wat ek al gehad het, jy aartappel, rou aartappel gesmeer op die plek waar dit seer was of hoofpyn, maar hulle het ook baie keer bokvet of sulke goeders gebruik vir reumatiek of hulle het natuurlik een van hierdie salfpotjies ook baie graag. Ek meen hierdie ding sê hy maak ulcers, sore breasts, sore heads, bad legs, gout and rheumatism. So goed vir alles gewees. So dis nie 'n appeledag nie, dis 'n aartappeledag. Die kassie is, soos ander uit die jare, van vrugteboomhout gemaak omdat dit sag en volop was. In die studeerkamer is die president se leeraktetas en 'n Bybel wat in 1872 aan sy dogter gegee is. Tracy, hier is die man van die huis homself, president Pretorius, president van die Transvaal van 1857 tot 1871. 'n Redelik eenvoudige mens. Hy het omtrent sê hierdie huis self gebou met sy eie hande. Hy het die bakstene gemaak van klei uit die Mooirivier wat hy self met sy eie os getrap het, self die balke gesaag en hy was vir 'n tyd lank die eerste en die enigste grofsmid op Potchefstroom gewees. Eers was daar geen spoorweë nie en grofsmede soos Pretorius moes met ossewaans hulle yster aanry. Hy en sy vrou het 8 kinders gehad, maar net 'n dogter het die pioniersjare oorleef. Tracy, hier staan ons by die eerste eikeboom in Potchefstroom. So jy kan sien hy's nogal redelik, hy's al lank al saam met ons. Hy is verskriklik groot. Wanneer was hy geplant? Hy is geplant 17 September 1863 deur Dani van Graan, een van president Pretoria se aanneemkinders. En al die eike in Potchefstroom is eintlik afstammelinge van hierdie spesifieke een. Daar was oorspronklik 4, maar daar's net 3. Die een het ongelukkig met ouderdom omgeval. Wanneer mens plekke soos hierdie besoek, besef mens weer hoe ryk Suid-Afrika se geskiedenis is. Kom, gaan maak 'n slag 'n draai by 'n museum naby jou.